Goeiemôre aan al ons kykers en welkom terug hier by Farmspace. Vandag het ons die groot voorreg om met Johan Mouton van Molatech te gesels en hy gaan bietjie vir ons vertel oor die uitgroei van jou kalvers. Baie baie welkom by ons Johan. Dankie Sinay, is aangenaam om hier te wees. Sal jy bietjie vir ons vertel wat jy doen? Ek spot altyd, ek sê so min as moontlik Sinay, maar my werk in Molatech waarvoor ek my brood verdien en my brood op die tafel sit, ek doen die navorsingswerk in Molatech. Ons is drie technische personen in Molatech, van mijn andere collega's van die andere technische goed betrokken. Ik doe specifiek productontwikkeling. En dan is ons in die bevoorrechte positie, laat die maatschappij ook voor ons geld geven om een beetje generische werk te doen. Typische studie wat ons doen is bijvoorbeeld, wat is die effect van hoë energie op bulvruchtbaarheid. So ons hou ons daarmee bezig en ek so die laatste 13 jaar wat ek my daarmee bezig had. Nou wat ek vandag graag by jou wil hoor, Johan, is oor verse. Waar sal mens begin om jou verse uit te groei? Ek bly jy vraag die vraag van jou rondom waar sal jy begin, want gewoonlik die oproep kom, luister in my, ek moet die bil by die verse sit, maar die verse is bietjie lig, hulle weeg 320 kg, het hier vir my produksie lekker, dat ek hulle gou kan zwaar kry, dat hulle kan bil vat. Ek dink dit is seker die verkeerdste plek om te begin. Ek wil die horlosie heeltemal terugdraai na waar jou seleksie begin by jou verse, en dit sny onmiddellik weer terug na reproduksie toe. Sommige net as 'n eenvoudige voorbeeld, in 'n kudde wat 'n 65% speenpersentasie het, as ons dan die uitgangspunt wil gebruik, ons wil die beste diere uit die kudde uitselekteer om verse mee groot te maak wat moet voortgaan in die kudde, dan beteken dit ek moet feitlik al die verse gebruik net in my kudde, en so ek het geen potensiaal om geneties te vorder in die kudde nie. Die ander kant is ook so, kuddes met goeie reproduksiecijfers van 85-90% speenpersentasie, beteken dit ek kan so 30% van my swakverse uitskot en nie die 70% bestes vorentoe vat. So die horlosie begin al lank al terug, sorg dat jou reproduksie reg is in jou kudde. Een wat ons baie keer ook vergeet rondom om reproduksie in die kudde, moenie jou bil vergeet nie. Een bil moet die regte toerusting hê en ons wil 'n bietjie ouer bille gebruik, veral by ons verse. Maar ons kyk daarom, en daar is een baie mooie korrelatie in die literatuur gepubliseer, wat vir ons wys, daar is een sterk korrelatie tussen een bil met een testikel omvang van 40 cm en die vrugbaarheid en die oorerfbaarheid daarvan. So ons wil regtig een gelukkig sterk mannelike dier gebruik, soos wat my collega Willem waarschijnlijk vir julle verduidelik het, maar testikel omvang bietjie eerder aan die groter kant as aan die kleiner kant. Nee, het is genoem van jou verse lekvoer om hulle swaar te kry. So, in terme van eerste dekking, wat is die belangrikste faktor? Ouderdom of massa? Ja, ons het allemaal geleer by die grootskool dat ons wil by 65-70% van volwassen massa wees met eerste dekking en rondom 80% as hulle die tweede keer kom kalf. En ek betwyfel dit nie, want ons doen dit allemaal en is 'n riglyn wat redelijk algemeen gevolg word in die praktyk, maar ek wonder bety daar, want as ek na kuddes kyk wat regtig suksesvol boer, dan wys daai produsente almal vir my hulle verse is bietjie swaarder as daai 65. Nie oorswaar nie, maar tog net bietjie meer groter en volwasse. Maar nietemin, die duimreel is 65% van volwasse gemassa. Nou vir die typiese 450-550 type koei, afhangend waar jy boer en wat sy omgeving jy is, kyk ons gewoonlik hier na 340-360 kilogram. Dit is makkelijk om een vers op die massa te kry, geen het vat om kos van speen af, maar dit is ongelukkig nie so eenvoudig nie. Julle sal sien op die skuifie wat gewys word, praat ons van die typiese S-groeikurwe van diere. Nou op die S-kurwe groei diere geweldig stadig aan die kleine embryonale fase, daarna geboorte groei hulle regtig vinnig, amper exponentieel, redelike sterk helling in die grafiek, en dan daarna begin hulle afplat. Wat ons wel op die grafiek sien, is dat puberteit voor geslagsrypheid plaasvind. So, diere kom by die punt dat hulle reproduktief kan raak, hulle sal geslagsaktief begin te raak, maar dit is nie noodwendig goed dat hulle al met kinders kry. So, gewoonlik geslagsrypheid, 'n bietjie later, ons soek 'n bietjie meer volwasse dier, wat ons verseker is van langs lewendheid voor en toe in ons kudde. En in terme van voeding nou, ons het hier jare baie, baie nat seisoen en is regtig een groot voorreg en een groot seëning. Maar hoe affekteer die natuurlijke weiding wat ons nou sien, die extra natuurlijke weiding, wat soort rol sal dit hê op alles wat jy ons pas vertel het? Ek dink wel die natuurlijke weiding so'n twee stukkies vir jou antwoord, Sinay. Die eerste, kom ons kyk gou spesifiek na hierdie seisoen. Ja, ons is geseend met 'n geweldige mooi jaar. Die probleem daarvan, ons veldse kwaliteit is swak. Dit is so eenvoudig soos wat dit is.
ons gaan, ek was, as ek verkeerd is, sal dit nie die eerste keer wees nie, maar ek wil voorspel ons peermans, ons gaan ligter wees van die jaar, bloot omdat ons veldkwaliteit bietjie swakker is. So, as ons net na hierdie jaar kyk, definitief bietjie meer, en al vroeër produksie lek vir ons diere begin te gee, ons gaan een moeiliker winter het, en spuite van die baie kos wat daar is, ons proteïnwaardes van ons veld gaan laar wees. So dit so in kort, miskien net rondom die seisoen. Andersins in die groter prentjie van veldbestuur en verse, die kort antwoord, ons natuurlijke weiding het te min kos in, om een vers groot te maak. As ons na die verse voedingsbehoefte kyk, as ons nou na die syfers kyk wat ek genoem het van 65% van volwassen massa met eerste dekking, maar nou wat bietjie vroeger wil dek rondom 15, 16 maande, dit beteken die vers moet van die dag van geboorte, van speen af, tot en met eerste dekking 500 gram per dag groei. So dis 500 gram per dag dwars deur die eerste winter, wat al redelike hoë voedingsbehoefte is. Die teendeel daarvan is ook so verse wat so 250 gram per dag groei, is gewoonlik bereik haai teikenmassa hier rondom 22, 23 maande. So ergens tussen 500 en 250 gram per dag is wat hierdie jongens omtrent moet groei. Nou as ons na ons veldse behoefte, kyk wat ons behoefte is teenoor het veld, is somerveld as duimreel voldoen amper in al ons dierese behoeftes om uit te groei. Miskien een klein bietjie energie, proteïn in die tweede helfte van die somer aanvul. Die een ding wat regtig te min is in ons somerveld, en dit geld vir ons hele kudde, die skape, die hele klomp op die plaas. Ons sit met een regtige fosfaattekort in Suid-Afrika. Nou, die probleem is van fosfaat is, as ons nie fosfaat vir diere gee nie, dan sien ons nie regtig die probleem nie, want jy het niks wat jy nie meet nie. Jy kla miskien bietjie dat daar bietjie meer siektes is, of dat hulle nie lekker groei nie, maar dis nie of daar akkiet morgenoggend 10 diere dood lê nie. Fosfaatse funksie in die dierse lichaam is om energie oor te dra. So diere wat onder dieselfde toestande is, met betere energie in hulle rantsoen, gaan beter presteer net as die fosfaatvlakke reg is. So typiese volwasse koei wil so totale behoefte is so 30 gram fosfaat per dag, dis ook ons wil tenminste 10 of 15 toe aanvul. By ons verse wil ons dan tenminste ook 10 gram fosfaat aanvul. So vir somermaande, fosfaat tekort, definitief fosfaat aanvul, miskien bietjie produksie lek, hoë kwaliteit proteïn ook. As ons in ons wintermaande toe kan gaan vir proteïn, energie, fosfaat, noem hulle allemaal op al die parameters wat ons meet, is ons winterveld niet eenvoudig opgewas om ons diere te laat groei. So, ordentlike produksie lek om die diere die eerste winter ordentlik te laat groei. Produksie lek beteken nie noodwendig gaan 500 gram per dag groei nie, maar ons keer dat ons massa verlies het. Johan, baie dankie vir jou tyd en dat jy bereid was om jou kennis en jou al die informatie te kom deel met ons. Ons geloof regtig dat dit 'n verskil sal maak daar buite. Dankie so nou, ons bedryf oppas en is nodig om 'n bietjie meer generiese goed oor te praat as om net produkte praat daar vandag. Mooi, dankie.